Numeri 3 vers 5 tot 9. As gevolg hiervan het die Here vir Moses gesê: Roep die stam van Levi op en stel hulle aan om saam met Aaron as priesters te dien. Hulle sal Aaron en die gemeenskap in die tabernakel bystaan en daar bepaalde take verrig. Hulle sal na die toerusting van die tabernakel omsien en namens die Israeliete daar werk. Stel nou die Leviete aan as Aaron en sy seuns se helpers. Uit die Israeliete sal hulle hom voltyds bystaan. Hier benadruk God weer dat die Leviete afgesonder word as helpers van Aaron en sy seuns, die priesters. Die werk is te veel vir die priesters om te verrig. Die Leviete word daarom afgesonder uit die volk as plaasvervangers vir die eersgeborenes van die volk wat eintlik aan God behoort. So maak hulle dienswerk dan die volk los om die land te bewerk. Die Leviete gee hulle reg op om grond te besit en erfdeel van die land te ontvang, en God sal hulle erfdeel wees. Nou weer eens kan ek hierso insien dat daar dalk Leviete was wat eerder onder die res van die volk sou wou wees en wou funksioneer en grond besit en grond wou bewerk, en dat daar manne onder die ander stamme was wat Leviete sou wou wees. God kies egter hierdie groep en hy roep soos wat hy in sy wysheid besluit. Die Leviete was ook nie priesters nie. Hulle was helpers van die priesters gewees. Hulle sou dalk ook kon sê, ek wil eerder doen wat Aaron doen. Ek wil die offers bring. Ek wil nie die tabernakel se pale dra nie. Nou Paulus sê vir ons in die Nuwe Testament dat ons almal deel is van een liggaam. Die oor moenie sê hy wil 'n oog wees nie. Die mond moenie sê dat hy nie die hand nodig het nie. As elke een van ons met dankbaarheid die rol wat God aan ons toevertrou as in sy liggaam aanneem en dit doen, dan sal die liggaam reg funksioneer. As elke een van ons getrou dien, sal ons ook vervulling beleef in ons rol en ons sal nie afgunstig wees op ander nie. God sal die erfdeel en die vervulling van elkeen wees wat hulle vervulling in diens aan hom vind. So kom ek maak seker my fokus bly reg. Elke persoon getrou met dit wat God in sy hand gee. Elke rol in God se plan is 'n voorreg. Kom ons bid saam. Dankie Jesus vir die rol wat ek het om te speel in u liggaam. Dis 'n voorreg. Mag ek dit doen met volle oorgawe. En ek weet ek sal vervulling daarin vind, want u sal my porsie wees wat ek gaan ontvang, wat ek reeds ontvang het. Dankie vir my plek in u liggaam. Amen. Here seën jou, mag jy 'n wonderlike dag hê.